hele lewe. Laim my in hierdie boodskap en salf my, Heilige Gees. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Die Bybel sê in Jakobus 4 vers 13 en 14 sê dit: Kom nou, julle wat sê vandag of môre sal ons na die en die stad toe gaan en 'n jaar lank daar bly en ons sal sake doen en geld maak. Julle wat nie eers weet hoe julle lewe môre sal wees nie, Hulle is maar 'n damp wat 'n oomblik verskyn en sommer weer verdwyn. Jakobus sê, "Sê, hoe kan jy hoe kan jy wat 'n mens is wat verganklik is? Hoe kan jy sê jy so, op die en daai dag gaan ek hier en daar gaan en ek gaan besighede doen en ek gaan iets van my lewe maak?" Hy sê, "Jou lewe is so kort. Weet jy werklik waar hoe kort dit is?" I sê dit is soos 'n damp, dit is soos een, op 'n wintersoggend veral nou in Riverstal. Wanneer jy uitasem, dan is daar so so 'n bietjie van 'n damp, so so 'n bietjie 'n miswolkie en dan is dit daar vir 'n oomblik en dan sit weg. En en dis werklik waar hoe ons lewens is. Ehm um, hoe leef ons dit? Hoe leef jy jou lewe op hierdie aarde? Leef jy dit voluit? Leef jy dit doelgerig of dwaal jy maar net deur die lewe? Oorleef jy maar net? En ek dink baie mense kan sê Ek dink ek oorleef maar net. Ek ek weet nie eintlik waar na toe ek op pad is nie. Ek het nie 'n regtige doel in my lewe nie. Maar die Here het 'n plan vir jou lewe en en ek weet dit is 'n Christen kliseie. Dit word in elke uh, tweede preek gesê, die Here het 'n plan vir jou lewe, maar dit is waar. En jy het net een lewe en sy hart vir jou en sy plan vir jou is dat jy die meeste sal maak van daai lewe. Ehm um, daar so so akroniem in in die popkultuur YOLO. Miskien het jy dit al gehoor. You only live once. En dit is half iets wat gebruik word as jy iets roekeloos gaan doen of iets dom wil aanvang, dan sê jy YOLO of jy gebruik dit in 'n sin ehm um, as 'n verskoning om iets roekeloos aan te vank. Maar daai daai stelling is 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 nooit meer waar as nou in in hierdie boodskap you only live once. Jy het net een lewe. Daar is nie 'n undo knop in nie, daar is nie 'n redo of 'n retry of 'n of 'n take two nie. Jy het net een lewe. Wat maak jy met jou lewe? Leef jy dit voluit asof jy nooit weer 'n kans gaan kry nie. Ek onthou, ehm, um, toe ek in Nederland was, toe toe ek vir die eerste keer sneeu gesien. En ek en die klomp ander Suid-Afrikaansers wat niks gewoond is nie vol jaar daar by die werk in die sneeu en bou sneeumanne en ons gooi sneeuballe vir mekaar en die Hollanders wat daar inkom by die werk, hulle kyk ons net so aan, jy weet, daai duidelik was het, het hulle in hulle verskillende koppe gedink, hierdie ouens is niks gewoond nie. En hulle het aangegaan met hulle werk. Maar ons het 'n keere gegaan in die sneeu asof ons nooit weer in ons lewens die geleentheid gaan hê om sneeu te sien of om sneeuballe te gooi nie. En en dis vir my hoe die lewe behoort te wees. Ons behoort dit voluit te leef. Ons behoort dit passievol te leef. Doelgerig te leef asof ons nooit weer die geleentheid gaan kry nie, want ons gaan nie you only live once. Hebreërs 9:27 in die Bybel sê 'n e mens is bestem om net eenmaal te sterf en daarna kom die oordeel. Jy kry nie 'n tweede kans nie en dan is daar oordeelsdag. Die Bybel is duidelik daaroor waar ek en jy ja ook ook gelowig is kinders van God ons sal voor Jesus staan en ons sal rekenskap gee van ons lewens van wat ons daarmee gedoen het John Bevere 'n bekende spreker en skrywer het 'n boek geskryf Driven by Eternity en hy het hierdie gesê in sy boek hy sê what we do with the cross determines where we will spend eternity so in other words whether i believe in Jesus will determine if i spend eternity in heaven or in hell It determines where we will spend eternity. The way we live here as believers will de determine how we will spend eternity. So, what I do with my time, what I do with the opportunities that God has given me, what I do with my work life, with my words, we spoke about that last week, what I do with my finances and the talents that God has given me, that will determine how I will spend eternity, with rewards or not whether I will rule in, in eternity over one city or 10 cities. God will give us dominion in the kingdom of heaven one day based on the way we handled what we were given on this earth, based on what we were called to do on this earth. And that's what I want to expand a little bit on this, in this message is the, the time that God has given us, the opportunities that God has given us, and the work that God has given us. How do we handle it? Because we will be judged. one day with the way we live our lives ons sal geoordeel word en hierdie is 'n belangrike punt as jy wil notas neem skryf hierdie neer your life is a gift from god jou lewe is 'n geskenk van god aanskou jy dit so ehm um, sien jy dit werklik waar as 'n waardevolle geskenk want elke dag van jou lewe was reeds beplan voor jou geboorte nog soos ek nou nou gesê het daar is 'n god het 'n plan met jou lewe Hy het regtig elke dag wat was geskryf in sy boek. Die psalmskrywer sê dit so in Psalms 139 vers 16 en 17. Dit sê: "U het my al gesien toe ek nog ongebore was. Al my lewensdae was in u boek opgeskrywe, nog voordat ek gebore is." Hoe wonderlik is die gedagtes vir my o God. Hoe magtig hulle almal. So met ander woorde, die Here het reeds vir jou al elke liewe dag van jou lewe het hy reeds neergeskryf hy weet presies hoe lank jy gaan leef en sy gedagtes vir jou is goed hy sy gedagtes vir jou is vir 'n doelgerigte goeie lewe vir 'n passievolle lewe 'n lewe wat vol uitgaan vir Jesus die die tendens vandag is dat mense voel jy weet oh, ek is in armoede gebore um, ek het net so min of Jy weet ek hou nie van hoe ek lyk like nie. Ek hou nie van die lewe wat ek het nie. Ek ek hou nie van my familie nie. Ek ek jy weet my lewe voel vir my meer soos 'n vloek as 'n geskenk. Ehm um, baie mense sê, weet jy wat, ek het hopeloos te veel foute gemaak in my verlede. Ek het my lewe gemors. Ek kan niks verder daarvan maak nie. Maar wat ek vir jou wil sê as jy so voel vandag, is dat daar is niks wat God nie kan herstel nie. Daar's niks wat God nie kan kan omdraai nie. Daar is geen situasie wat hy nie kan red nie. En jy het 'n keuse om die lewe wat voor jou lê aan te pak met passie en doelgerigtheid. Jy kan niks doen aan jou verlede nie. Jy kan niks doen aan dit wat wat agter jou lê nie. Daai daai is is gedane sake. Maar jy het 'n keuse. Jy kan besluit wat jy gaan doen met die tyd wat voor lê. En en ons hoofteks in hierdie reeks is 1 Korintiërs 9 vers 24 tot 26. En Dit het hier vir ons 'n riglyn van hoe ons behoort te leef. Paulus sê: "Weet julle nie dat atlete wat aan 'n wedloop deelneem, wel almal hardloop, maar dat net een die prys ontvang nie? Hardloop dan sodat jy die prys kan wen. Almal wat aan 'n wedstryd deelneem, ontseë hulle self allerlei dinge. Hulle doen dit om 'n verganklike oorwinnaarskroon te verkry, maar ons 'n onverganklike. Ek hardloop dan ook soos een wat nie van sy doel onseker is nie." Ou wil sê ek is nie so 'n bokser wat net in die lug slaan nie. Ek ek is doelgerig. Ek hardloop met my oë gerig op die wen op die wenstreep want ek wil die prys wen. Hy sê 'n atleet wat hardloop en gefokus is, laat hom nie aflei deur nuttelose dinge aan die kant aan, aan op die kantlyn nie. Hy is gefokus. En wanneer ons ons lewens doelgerig begin leef en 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 ons oë hou op die wenstreep op die ewigheid Dan verander dit hoe ons kyk na ons lewens. Dan verander dit hoe ons kyk na die tyd wat God ons gegee het op aarde. Dat elke dag is kosbaar. Elke dag is uiters belangrik vir Hom. En dit behoort vir ons ook te wees. En dan verander dit hoe ek ook my lewe leef en instel en wat watse woorde ek gebruik. Wat ek doen met my finansies en my tyd en my talente. En en hoe ek dit innerig vir God se koninkryk. En hier is 'n 'n belangrike gedagte as ons doelgerigte lewens gaan leef, dan moet ons die verlede agterlaat. If you want to live on purpose, leave the past behind. I said this earlier, you can't change your past, but you can determine the way forward. But if you keep looking back, if you're always getting hung up on on what you don't have or your bad past or what you did wrong or or your family or whatever it is, you're never going to run the race with purpose. You're never going to live a purposeful life. God doesn't want you to stay stuck in in the past whether that is unforgiveness, bitterness, sin, addiction, whatever it may be. Ho tse ,se, se wil vir jou lewe is nooit dat jy vashak in die verlede nie. Ek onthou eendag baie goed hoe ek aan 'n pretrap deelgeneem het en ek het regtig goed gery, ek het goed gevoel en ek dink ek was basies heel voor gewees. Ek dink daar was niemand voor my gewees nie en ek het lekker gery en op 'n stadium toe ry ek en ek sien die die pile, seker wit kalkpile op die grond, is heel dofferig en dit lyk nie reg nie en ek sien nie ander fietsryers agter my nie en ek ry na die hele eind maar die pad raak nou al hoe rowwer en en meer onduidelik en en toe besef ek ek het 'n afdraai gemis en ek draai toe dadelik terug en ek kry toe die regte afdraai uiteindelik baie gefrustreerd kom ek by die einde aan en ek was heel laaste gewees jy kan dink my frustrasie Maar dis baie keer wat gebeur in ons lewens. Ons die Here lei ons op die regte paaie. Hy wil vir ons wys waar om af te draai. Maar baie keer kom daar 'n ou kalkpyl so in die pad wat jou wat jou aflei, wat jou weer terugtrek in jou ou lewe en ons moet so bewus wees van daai dinge. Want dit dit is wat die vyand gebruik om om ons te knehalter, om ons te laat laat struikel in in die wedloop van geloof. Moenie dat jou verlede jou terughou nie. I love Paul's words in Philippians 3, verse 13 and 14. Listen to what he says. One thing I do, he says, forgetting what is behind and straining toward what is ahead. I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Such beautiful words. He says, I press on, I strain, I put everything in. Passionately living, living on purpose, living purposefully for the kingdom. My goal is to please God. I strain on and I leave what's behind. I forget the past. And that's that's so important for us today. If we want to live on purpose, leave the past behind. And then if you want to live on purpose, make the most of the time God has given you. Now, now that we've stopped looking back, now we can look ahead. And now we can say, however, many days are still written in God's book for my life. I will make the most of that time. Maak nie saak hoe baie dit of dit nou een dag is of 100 000 dae. Maak nie saak nie. Ek ek sal elke dag leef asof dit my laaste is. Ek sal my bes te gee. Jy weet tyd is 'n so belangrike eh uh, kommoditeit as ek daai woord mag gebruik, groot woord. Tyd is so 'n belangrike komponent van ons lewens. En ons heg so baie waarde daaraan in ons weste se so kultuur nie. Ons voel hey, alles moet op tyd begin en op tyd eindig en ehm um, jy weet hulle sê in die kerk die pastoor mag hoor enigiets preek solank asout dit net nie oor 'n uur is nie. <laughs> so jy weet ons is geweldig ingestel op tyd, maar is maak ons werklik waar die meeste van ons tyd. Heg ons regtig waar waarde aan ons tyd en wat ons doen met ons tyd. Uh, ek weet nie of jy al ooit gevoel het jy gaan deur jou dag en dan voel jy ek het eers 'n paar ure in my dag verloor. Ons is baie ingestel op tyd. Ons is bewus daarvan wanneer dit wegraak of wanneer ons dit nie meer het nie. Maar hê ons waarde daaraan. Ek sal nooit vergeet hoe ons ek het eendag van Johannesburg af Dallas toe gevlieg in in die FSA. En toe ek daar aankom, toe voel ek asof ek 'n dag verloor het. Die tyd was verkeerd. Ek het gaan slaap op 'n tyd wat nie reg gevoel het nie. Uh alles was die mekaar. Ons is baie ingestel op tyd. Maar hoe gebruik ons ons tyd? Regtig waar, hoe hoe benut ons ons tyd in hierdie lewe? En en maak ons tyd vir die dinge wat regtig belangrik is? Maak ons tyd vir God? Ehm um, is daar ruimte in ons besige skedules om die Here te dien? Is daar ruimte in ons skedules om die, om die woord te lees of of om te bid? Is daar spasie in my lewe? Ruimte in my tyd om om vir, vir my kerkfamilie, om ander mense te dien of te help? Dink bietjie daaraan. Ek het 'n interessante feit gelees dat die tydsverskil tussen Usain Bolt, wat die vinnigste um, 100 meter atleet in die wêreld is, die tydsverskil tussen hom, hy's eerste in die wêreld, en die ouens wat 100ste lê op die ranglys, is minder as 'n half sekond. Minder as 'n half sekond, dit is 38 splitsekondes om presies te wees. Dis 'n baie baie klein klein hoeveelheid tyd. En so vir daai atlete vir vir ouens soos Usain Bolt is elke splitsekond is uiters waardevol. En wat Paulus dus ook wil sê met met die die voorbeeld van 'n atleet wat hardloop is dat elke sekond tel, elke oomblik tel, elke dag is belangrik. Maak die meeste van jou tyd. Prediker 3 vers 11 sê God het elke ding gemaak dat dit pas in 'n bepaalde tyd, maar hy het ook aan die mens the sieve gegee van die onbepaalde tyd. The English Bible says that God has made everything beautiful in its time and he has placed eternity in the human heart. So he's created this this instinctive understanding of the value of time, but not just that the value of eternity. It's built into us that this in ons DNA that time is waardevol. Maak die meeste van jou tyd. Then secondly, Make the most of every opportunity God gives you. Make the most of your time and make the most of every opportunity God gives you. Maak die meeste van elke geleentheid wat God jou gee in hierdie lewe. Efesiërs 5:15 tot 16 sê: Wees baie versigtig hoe jy lewe, nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandig is. Maak die beste gebruik van elke geleentheid want ons lewe in goddelose tyd. Sou baie geleenthede kom oor ons pad om goed te doen vir ander mense, om vrygewig te wees, om te getuig van Jesus. Maak gebruik van daai geleenthede want jy sal 10 teen 1 daai geleenthede nooit weer kry nie. Ek sal nooit vergeet die eendag wat ek op 'n vlug gewees en langs my sit 'n jong ou onder in my oude dom en hy was 'n Hindu geweest. Maar ek het dit nie geweet nie. En ek het aan die praat geraak met hom en uiteindelik het ek die geleentheid gehad om te getuig oor my geloof in Jesus. En toe aan die einde het hy vir my gesê hy is Hindu. En ons is daar vriendskaplik uitmekaar gedit en dit was 'n wonderlike gesprek en ek besef toe, weet jy wat, die Here het my daar geplaas op daai oomblik om om die evangelie met daai man te kon deel. En dis waarskynlik iemand wat ek nooit weer in my lewe sal ontmoet nie. Hoeveel geleenthede laat ons verbygaan? Hoeveel geleenthede glip deur ons hande om iemand se lewe regwaar te verander? om 'n impak te maak vir God se koninkryk, om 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 lewe te spreek, om goed te doen, om vriendelik te wees, om liefde te deel, om te getuig van Jesus. Maak die meeste van elke geleentheid wat God jou gegee het. Jy weet, toe ons sondaars was, toe, toe ek 'n sondaar was, toe ek nog nie Jesus gedien het nie. Toe het alles gedraai om my. Toe toe was elke geleentheid was vir my voordeel, vir my valvaart in rykdom en, en en vir my sukses. Maar nou dat ons in God se koninkryk is, nou sien ons elke geleentheid wat ons kry om sy koninkryk te bou. Ons nou sien ons elke geleentheid wat ons kry om ander mense te dien en te help. Dis 'n verandering wat in ons harte moet plaasvind. Die geleenthede wat die Here oor jou pad gaan stuur in in die, die toekoms is geleenthede om 'n verskil te maak vir sy koninkryk. sien jy daai geleenthede raak? Efesiërs 2:10 sê God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Dis soos die die daad van jou lewe wat in 'n boek ingeskryf is, soos daar dade opgeskryf bestem vir jou om te doen, geleenthede om goeie werke te doen. Nie werke waarlief jy gered word nie, maar dis wat die voor vorige versies hys oor praat is ons is iem deur genade en geloof gered, nie deur my goeie werke nie, nie deur verdienste nie, sê die Bybel. Maar daar is vir my goeie werk, daar is take wat God vir my gegee het. So maak die meeste van jou tyd, maak die meeste van elke geleentheid en dan maak die meeste van die werk wat God vir jou op aarde gegee het. Make the most of the work that God has given you. Wat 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 dit ook al mag wees wat God vir jou gegee het om te doen of jy nou ehm um, op 'n boerdery werk, 'n boer met skape of 'n saaiboer is en of jy nou kinders grootmaak by die huis of klas gee by die skool um, of jy's dalk 'n besigheidsman met 'n groot besigheid, dit maak nie saak nie. Maak die meeste van die werk wat God jou gegee het. Galasiërs 3:23 tot 24 gives us a brilliant guideline for the way we ought to do our work. It says whatever you do Whether it be teaching or engineering or, or raising children, whatever you do, it says, work at it with all your heart as working for the Lord, not for you and masters, since you know that you will receive an inheritance from the Lord as a reward. It is the Lord Christ you are serving. And so he says here, whatever you do, do it passionately. Do it with excellence. Excellence honors God and it inspires people. You know, God's people, the church, ought to be an example to the world of what passion and excellence looks like, what diligence looks like. When you arrive at work, br bring a smile, uh, uh, bring a friendly atmosphere to the place that you work, to your home. Do things well, go the extra mile. Be an example to the people in your workplace because your workplace is your mission field. The people there will, will either see Jesus in your life or they won't. Do things passionately. Be intentional as if you're doing it for God, not for a boss or for someone else, as if you're doing it for Him. And He deserves our very best, nothing less. He deserves our best. In Corinthians 3, verse 13 to 15, say here for us. Dit se elkeen se werk sal aan die lig kom. Die dag wanneer Christus kom, sal dit duidelik word. Die dag kom met vuur en die vuur sal die gehalte van elkeen se werk toets. As iemand se bouwerk bly staan, sal hy beloon word. As iemand se werk verbrand, sal hy nie beloon word nie en tog sal hy self gered word. Maar soos iemand wat uit die vuur geruk is. Sjoe, laat mys nogals dink, né. Nee. Wat is ek besig om te bou op hierdie aarde? Waarmee is ek besig? Wat wat doen ek met my tyd en my werk en die geleenthede wat God oor my pad stuur? Gaan dit eendag bly staan op die oordeelsdag wanneer daai vuur kom? Of gaan dit verbrand word? Gaan dit iets wees waarvoor jy belonings gaan kan ontvang en waaroor jy trots gaan kan wees? En dit is so belangrik dat dat ons ons lewens doelgerig instel met ons oog op die ewigheid want ons ons leef vir hom ons leef vir die Here ons leef nie vir hierdie tydelike nie dis so belangrik dat ons nie toelaat dat dat tydelike afleidings en en my die dinge van my verlede my nie terughou op die wetboek van geloof nie maar dat, maar maar dat ek passievol leef want ek weet ek het net een kans ek gaan nie hierdie lewe weer kan doen nie en ek wil die meeste daarvan maak In his book The Purpose of Life, Rick Warren says this is so important. He says earth is the staging area, the preschool, the tryout of your life in eternity. It is the practice workout before the actual game, the warm-up lap before the race begins. This life is preparation for the next. And that is so true. What we do on this earth matters to God. Your words, your actions, your work, um, what you do with your time and your talents your treasures they, these things matter to God and this is this is the practice round this is, this is just the beginning of what lies ahead